noodgedwonge verandering in jou span vir die Bulls? Ja, nee, ek dink is ek is lekker om Moses Nicoli, jy weet, te kan hê. Ek dink daar was persies kreer klop ook hard in die deur en jy weet, en as jy tussen Benji en Michael en Juba en Frans John William Smallsmith, allemaal, as jy na allemaal kyk, jy weet, is dit 'n klomp jong ouens wat van die begin van die sessie nog baie opgewondenheid gebring het, jy weet, en is my lekker, jy weet, laas week het ons nou gesien, Hubert het in die spanning gekom en dit het glad in die agterlyn sy ritme versteur of die manier hoe ons gespeel het en wat beteken dat die strukture goed in plek is en ek dink dit bied nou ook vir nog 'n jong ou soos Nicoli, jy weet, die geleentheid om net in te stap en homself te kom uitdruk op die rugbyveld en nie te bekommer te wees om enige ekstra verantwoordelikheid te hê. Frans, wat jou derde sentermaat in soveel wedstryde? Ja, ek dink besering is miskien net nie voorspel of eintlik keer nie. Ek dink dit is altyd maar Frans beserings en ja, ek dink Nicoli steek sy hand op, hy het al 'n paar goeie games gespeel ook en soos Kuis ook gesê het, ek dink hy klop hard op die deur. Ek dink hy bring ook iets anders te na die veld toe en ek sien uit om saam met hom te speel. So I see,